Welkom by Huisgenoot se Toetskombuis. Vandag wys ek vir julle hoe om 'n heerlike groente tempura te maak op die maklike manier. Vir die tempura deegie het ons nodig bruismeel, so omtrent so 2 koppies daarvan, en dan voeg ons 'n bietjie sodawater daarby totdat dit net genoeg totdat dit 'n slap deegie maak. So jy meng dit nou maar en jy moet nou maar kyk totdat dit genoeg is. Gee dit totdat dit so half amper die konsistensie van dikker as dik room het en klitser dan nou net met jou draadklitser totdat hy glad is. Jy ook net 'n bietjie sesamsade byvoeg om dit so lekker krakerige by te gee. Ek wortels, broccoli, mielietjies en ertjiepele wat lekker happies maak. Om te toets is gooi 'n stukkie brood in jou olie en as hy lekker bruin is, dan weet jy jou olie is warm. Vat 'n stukkie groente, dan doop jy dit in jou deegie dat hy goed bedek is. Nou laat loop jy daai ergste degerigheidjies net af. En dan in jou olie. Dan kan jy so 'n paar stukkies op die slag sit, maar nie te veel nie, want dan koel die olie te veel af en dan kry jy nie lekker dros tempura nie. As jou deegie mooi bruin gebrand is, dan skep jy dit uit met 'n gaatjieslepel en jy sit dit dan net op 'n papier neer waar dan die ergste olierigheid net vir jou kan absorbeer. En hier is jou tempura wat jy dan saam met 'n soetbrandrussiesous kan bedien.